gaan 'n lekker warm Saterdag wees in die moederstad. Perfekte weer vir die laaste wedstryd wanneer die bokke Wallis aanvat. En as jy beplan om die manne en groen en goud te gaan ondersteun, vat maar 'n baadjie saam, want dit gaan koeler raak sodra die son sak. Maar wonder jy hoekom gaan dit so bo gemiddeld warm wees in die middel van winter? Kom ons kom terug in die ateljee, dan wys ek vir julle. Dit is hierdie bergwinde wat verantwoordelik is vir die warm weer alangs die Weskus. Dit sluit in die kusgebiede van ons buurland Namibië. Hulle noem dit ooswee en temperature gaan vinnig styg tot 30 grade Saterdagmiddag. En dan Sondag dra die wind so ietwat meer noord en sal nou die suidkus verhit met maksimum temperature in die middel tot hoë 20s die middag. Dit gaan 'n yskou begin aan jou Saterdag wees vir die sentrale dele van Suid-Afrika. Ons verwag miskolle die oggend in dele van die Suid-Kaap, dit sluit in die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en Mpumalanga. En dan gaan dit 'n meestal sonskyn en lieflike naweek wees oor die hele land, behalwe vir 'n hoog wat terug sal wolke inbring en motreën langs die oostelike platorand. Ons het twee koue fronte wat Suid-Afrika nader, maar die eerste een gaan ongelukkig vinnig verswak en suidgly met die tweede koue front wat volgende week net ligte reënbuie gaan bring vir die suidweste. 'n Noordooste wind gaan waai oor die sentrale dele van die Noord-Kaap. Hier kan jy daai oos weer sien in Namibië wat vinnig die kusgebiede gaan verhit en daai noordooste wind gaan ook taamlik sterk waai oornag tot Sondag alangs die ooskus en dan het ons ook 'n noordweste wind wat optel Sondag oor die suidweskus. Dis 'n koue Saterdagoggend oor die binneland met 'n minimum temperatuur van 4 in Aar en Johannesburg. Die kook daal tot vriesvlak oornag in Bloemfontein -1 in Bethlehem en dan sal dit matig wees langs die kus. Dit gaan 'n lieflike warm Saterdag wees vir die Weskus en die kook styg tot 30 in Vreendal en gemaklike 26 in die moederstad. Temperature ook in die middel 20s langs die suidkus en 23 in Durban. Dit gaan 'n sonskyn aangenaam om 'n wintersdag wees vir die sentrale dele met temperature so rondom 20. En dan Sondagoggend is dit koud oor die binneland, net 7 in Sutherland en 5 grade in Kimberley, 6 die oggend in Johannesburg en 1 graad in Bloemfontein. Dit gaan 'n lieflike middag wees oor die land, sonskyn weer met 'n maksimum van 27 in George, asook Gqeberha 26 in Oos-London, middel 20s vir KwaZulu-Natal en dan is dit 'n koeler in die moederstad. Wolke gaan inkom met net 'n temperatuur van 19 die middag. Wel, dis al van my af. Onderhof mooi weer. Geniet jou naweek. Perfect weather for when the box take on Wallis. Ek dink ek sê altyd Wallis.